Hartlike welkom by Agri Monitor. Ek is Jacques de Tooy, die nuwe gesig en die nuwe joernalis by die landbouprogram waar ons poog om die boere ingelig te hou. In vandag se program kyk ons na die Agra Speenkalf Kampioenreeks wat verlede week Donderdag afgeskop het by die Windhoek skougronde waar Paul Klein, Arnold Klein en Bank Windhoek gepraat het oor die komende reeks, en dan gaan ons bietjie verder in detail daarna kyk in die nuus segment van hier. Dan ook ons volg vir François Steinberg en haar span van Synergy en Enjoy Travel. Hulle is op pad na Bothaville in Suid-Afrika waar hulle die Nampo veiling gaan bywoon en vir ons wys wat is die nuutste tegnologie wat daar is. Dan vir die van julle wat belangstel om hulle reis te volg en dalk 1000 Namibiese dollar geskenkbewys van Explorer te kry, sowel as 'n Enjoy Travel lidmaatskap, gaan besoek ons Facebookblad. Kyk die plasings daarso en kyk hoeveel windpomp foto's kan julle daarso sien. Dis meer as een, ek sê julle net nou. Los 'n kommentaar, julle sal sien die plasing is gepin bo aan die Facebookblad. Lewe 'n kommentaar en dan kom jy in aanmerking vir die kompetisie. Dan vir daai trip sê ons dankie aan Enjoy Travel en Synergy. En nou wil ons net sê dankie aan Synergy Travel, Agra, Shilongo Leather Works, Pick n Pay as ook Poepkovies Toyota wat gehelp het om hierdie reis na Nampo moontlik te maak. En dan onthou, die Agri Monitor verskyn Dinsdae, Woensdae, Donderdag en Vrydag in die Market Watch in al drie ons koerante. Be limitless with Fenix 8. A reimagined design for limitless performance, Fenix 8 has evolved, featuring either an AMOLED display or an always-on MIP display with a solar charging lens. Fenix 8 now gives you the choice of spectacular color and contrast, or even greater battery life. And to further amplify its rugged design, Fenix 8 is now equipped with a rugged sensor guard and leak-proof buttons to protect essential sensors. Fenix 8 is fitted with an integrated speaker and microphone, freeing you to control aspects of your watch with your voice. Taking it a step further, phone-free voice commands help expand your capabilities when exploring. Extreme battery life gives you unrivaled freedom to explore or train without needing to charge each night. Vast improvements to its integrated mapping capabilities allows for dynamic round-trip routing on runs. Simply set your target distance and go. Fenix 8 will guide you. And Fenix 8 allows for sport-specific strength workouts, providing incredible training to help improve performance. Be limitless with Fenix 8. Only from Garmin. Reg, ons kyk bietjie na die nuus wat in vandag se in die nuutste Agri Monitor is. Die hoof nuus daarso is wat op almal se tonge is, is die Agra Speenkalf Kampioenreeks. En ons kyk na die artikel daarso. Hulle sê tydens die bekendstelling vertel die uitvoerende bestuurder van Agra, Paul Klein, dat vir verjaar se nou soos elke jaar, hulle lê sterk klem daarop dat die beoordeling tydens die veilings regverdig en nie bevooroordeel sal wees nie. Hulle werk nou saam met 'n span van voermeester en sover wat die veilings deur die jaar gaan plaasvind, van Junie tot in September, daai 2 maande, gaan hulle probeer dieselfde beoordelaars kry waar hulle kan, sodat daar konsekwente beoordeling kan wees. Klein sê ook, hulle is baie positief in 2024 se speenkalfreeks het hulle omtrent 65, 67 miljoen Namibiese dollar gegenereer wat terug in die landboubedryf in net deur die speenkalfbedryf gegenereer is. Maar hy sê met die goeie veiding, met die goeie pryse en 'n positiewe gemoed wat onder die boere heers, is hulle positief dat hulle omtrent hierso so by 85 miljoen Namibiese dollar daarso kan genereer. Dan ook Hy sê die reeks, 'n groot ding van die reeks is om die koei en die kalfboer in Namibië te ondersteun. Dis 'n hoë risiko vir die koei en kalfboer om in Namibië te boer, maar vir die vleisbeesmark in Namibië, die waardeketting, om dit te beskerm, is dit belangrik dat die koei en kalfboere beskerm word, want Namibië kan nie invoer van Suid-Afrika nie en almal wat dan nou oorgaan na osse toe, as daar nie 'n koei en kalfbedryf is nie, dan is daar nie osse wat die manne kan koop om vet te maak nie. Die reeks is baie gefokus daarop om seker te maak dat die koei en kalfboer die ondersteuning kry om die boer wat deurdruk, die boer wat die uithou vermoë het om ten spyte die risiko en die uitdagings nog steeds 'n kalwer te lewer wat op kwaliteit is vir die plaaslike uitvoermark en vir die Suid-Afrikaanse mark, sodat die vleisbeesmark waardeketting beskerm kan word. En dan ook in die nuus kan julle op ons Facebookblad gaan kyk. Ons sien uit na die foto's en die video's wat daar gaan uitkom saam met François Steinberg en haar span wat na Landbou Fokus toe gaan. Volg ook daarso vir hulle waar hulle by AgriGo se geriefswinkels in Mariental en Karasburg gaan stop het en 'n bietjie te gaan kyk wat kan die langpadreisigers daarso gaan kry by die winkels. Môre Shannon, hoe gaan dit hier by julle by Go Agra op Mariental? Nee, goed my mevrou. Ons is baie bly om vir mevrou hulle hier te hê. Dis altyd lekker om by julle te kom kuier. Dis op Mariental, die dam is vol. Dit lyk sommer mooi, die gras is groen, die lucerne word besproei. So dit is vir my baie baie lekker om hier by julle te kom kuier. Nou wil ek by jou weet, dit is baie koud. Ons is baie lus vir koffie en ek hoor hier is baie lekker koffie, maar ek wil nou asseblief vinnig koffie hê, maar jy moet eers vir my verduidelik wat se spesiale aanbieding het julle? Mevrou, ons het die lekkerste koffie in die dorp. So ons het hierdie AgriGo convenience kaartjies, 'n loyal kaart, en dan as mevrou vir elke koffie wat mevrou koop, kry mevrou 'n sticker. O, dan kry ek 'n sticker hier agterop, Dan kry mevrou 'n stickertjie, 4 koffies, nou elke 4de koffie, die 5de ene verniet. By alle Agra Convenient Go service stations. So ons het 'n kombootjie ook van 'n muffintjie en dan 'n koffie vir $30. Vir $30, dis dan nou hierdie lekker muffin. Muffintjies O, dit wees. lyk heerlik. Suurlemoen en papaversaad. Ons het verskillende En ek sien hier soorte is nog, laat ek eers hier kyk. Blou bessie en wat is hierdie een? Double chocolate. Dubbele sjokolade. Ja. Maar hoorie, ek gaan hom vinnig volmaak, want ek is baie lief vir koffie. Ek moet ten minste 4 koppies koffie in die oggend drink voor ek kan funksioneer. Nee, So maar ek gaan hom meer vinnig as volmaak. 4 nou. Vir my, julle het nog ander spesiale aanbiedinge ook en almal is op pad Nampo toe. Ons is almal op pad na Botawil. Daar ver in die Vrystaat, ons velskoene en ons Shilongo leerprodukte, ons is reg, ons is reg vir Nampo, vir die koue en baie koffie, maar julle het almal moet hier aankom wat Nampo toe ry. Wat se ander spesiale aanbieding? Okay, ons het julle? nou 'n combo 3 ook. So ons het Bao and chocolate met 'n Simba chippy en 'n 335 ml Red Bull. En Ja, dan want het ons moet wakker bly. Ja, ons moet sjokolade hê. En ons, Ons moet 'n 'n chippy, energie- ons moet 'n ietsie sout hê, want ons is lief vir ons sout en ons moet energie kry, want dis 'n ver pad. Pad. Ja, mevrou, dan het ons nog 'n slush puppy en 'n chippy en dan 'n lekker pakkie. 'n Lekker pakkie ook. Ook 'n combo van ons, mevrou. Ja. Maar julle het baie ander goed hier. So Ja, sê ons gou het- vir ons hoekom moet mense hier aankom? Hoekom moet ons hier kom stop? Ons kliëntediens is uitstekend, mevrou. En julle is baie vriendelik. Vandat ons gestop het by die petroljoggie tot ons wat hier ingestap het, julle is baie baie vriendelik. Ja, mevrou, dis ons, hoe moet ek sê, dis hoe ons ons kliënte by ons wil hou. So ons hou ons plek skoon, ons hou ons rakke vol, Ons is baie skoon. ons Julle verwelkom. badkamers is Sjoe, is spotless. Dis baie Baie mooi baie skoon. dankie, mevrou. Ons rakke is vol. As 'n kliënt iets kom vra en ons het dit, sorg ons dat ons dit kry, want ons wil ons kliënte by ons hou. Ons wil nie kliënte verloor nie, mevrou. Shannon, baie baie dankie. Is lekker hier op Mariental en bly altyd so vriendelik, asseblief. Ons doen dit so, mevrou. Dankie. Dankie. Feel like I should, feel like I should, feel like I should, feel like I should go. Go. Feel like I should go. Feel like I should, feel like I should, feel like I should, feel like I should go. Feel like I should go. Nee, baie dankie vir die geleentheid, Herman, en vir elkeen van ons wat hier so is. Is my voorreg om vanaand weer eens met julle om 'n tafel te kan sit en die wegspring van ons speenkalfveilings en die hele reeks te kan deel. Dit is, as jy gaan kyk, dit bly een van die hoofpunte op ons kalender. Dis een van die goed wat vir ons ongelooflik belangrik is. As ons vat, hierdie jaar begin ons baie vroeg, ons begin al by die 10de Junie en ons eindig hier net so op die dryf van September maand. Maar 'n tyd wat ons die land plat ry, 'n tyd wat ons baie mense sien, met baie van ons produsente te doen kry. En 'n ongelooflike voorreg om in hierdie land van ons al daai trekke te trek en rond te ry en te kan skouers skuur met die ouens wat die industrie met ons deel of met wie ons die industrie deel. So dit bly vir ons 'n trots, dit bly vir ons een van daai lekker geleenthede en Arnold het so vinnig daarna verwys. Maar as ons gaan kyk, dis tog elke jaar is daar 'n borg of 'n tweede borg wat bykom. En ten spyte van die reeks wat groei en die getalle wat groei, die feit dat die borgskappe en die borge dan ook in persoon of in instansie meer raak, bly vir ons regtig 'n groot voorreg om hierdie platform met julle te kan deel. Nou net so 'n klein bietjie as ons gaan kyk na vir hierdie jaar. Ons wil nie baie baie goed onthou nie. Kyk, daar is een ding of twee goeders in 'n boer se lewe wat jy moet 'n bitter bitter kort geheue hê en volgende jaar is die beste boerderyjaar wat jy het. So ons wil nie graag terugverwys na verlede jaar nie. Maar as ons so vinnig gaan kyk, net vir die van u wat nuut is, verlede jaar so 11.500 kalwers in hierdie reeks verkoop wat spesifiek op die reeks is. Ons doen tussenin nog ander veilings, maar vir die reeks so 11.500 kalwers verkoop en die van julle wat op hierdie stadium veilings volg, sal sien dat daar's 'n redelike prysverskilletjie tussen wat laas jaar gebeur het en hierdie jaar gebeur het. Ons gemiddelde tollie-prys vir hierdie jaar, kopprys per tollie, was so $6200 'n tollie en 'n gemiddelde gewig van so rondom 200 kg. Ons vers is 'n gemiddeld was so $5100 per kop oor daai reeks op dan nou oor die 11 000 kalwers. Maar ek dink wat die belangrike gedeelte vir ons is, en dis maar weer eens om te wys wat die impak van hierdie reeks is. As ons die uitbetaling op die speenkalf reeks dan nou probeer kwantifiseer, dan doen ons in daai, kom ons sê, 6 weke, 2 maande, het ons verlede jaar so plus minus 67 miljoen uitbetaal net uit daai tydjie uit. Nou as ons teruggaan na die beter jare toe, so hier in 22, 21 daar langs, het daai selfde waarde het gewissel so tussen 82 en 85 miljoen. En dis wat ons graag hierdie jaar weer sal bereik. Maar Dis deels bygedra deur ons kopers en dit bly vir ons altyd lekker om te kan sê ons in hierdie proses skep hou dan welvaart daar buitekant. As ons gaan kyk na die beginsel van die Speenkalf veilings, dit gaan daaroor om erkenning te gee aan ons produsente, aan daai ou wat, ek wil amper sê, die deesdae se buzzword is mos resilience, die ou wat die vermoë het om te kan opstaan na 'n jaar soos laas jaar of die jaar voor dit. So nommer 1, daai toewyding, daai commitment wat ons sien, die poging wat elke ou aanwend om dit wat hy mee boer te probeer verbeter. Daai volhoubaarheid, dit is wat ons graag in hierdie hele proses erkenning aan wil gee vir die ou wat effort insit om daai effort dan nou te beloon. So as ou daarmee gaan, dan kan ons sê, as ons kyk na die geskiedenis en ons kyk na wat ons vorentoe verwag, dis verseker 'n projek of 'n periode waarop ons as Agra en ons as auctions baie baie trots is en ek dink as ons kyk na die landbougemeenskap oor die algemeen, baie trots om deel te wees van hierdie hele poging en ook om deel te neem daaraan. Right, maar nou as ons kyk na hierdie jaar en is interessant as jy net hierdie stoep, die trappies opkom. Die eerste opmerking is: het jy reën gehad? Hoeveel reën het jy gehad? Hoe lyk die weiding? Hoe lyk die gras? Beesvet? Pryse lyk goed. En dis waar ons op hierdie stadium is. Die ouens praat nie meer oor droog en voer aanry. So as ons kyk daar buitekant, ek dink die omgewing het ongelooflik verander wat mense aanbetref, wat gemoed aanbetref. Die van julle wat veilings bywoon, die gesels, die skouerskuur by 'n veiling lyk totaal en al anderster as wat verlede jaar was. En daai weidingstoestand wat net soveel beter lyk, die feit dat daar weer vir ons, kom ons noem dit maar, hoop is, die feit dat daar weer vir ons 'n ligpunt voor is, voorsien ons dat ons 'n baie suksesvolle reeks weer eens hierdie kant gaan hê. Ons is baie keer bekommerd oor wat die kontantvloei daar buitekant maak, wat daar beskikbaar is ensovoorts. Maar as ons gaan kyk wat op die huidige stadium gebeur, ons kalwerpryse is plus minus 'n 30% op van verlede jaar af. Timo sit daar so, hy weet. Hy is elke dag moet hy som maak. 25 30% op ons gemiddelde prys en ons vertrou dat hierdie gedeelte reg deur gaan trek en dit ook gaan bydra tot die sukses van hierdie reeks wat vir ons voorlê. 'n Bekommernis vir ons reg deur lê maar by die nasionale kudde. Wat het oorgebly? Wat het ons om mee te produseer? En ek dink dit raak net soveel meer belangrik om terug te belê in hierdie bedryf van ons. Ek dink die deel wat ek vanaand wil uitlig rondom die speenkalf reeks, kom juis daarna toe terug dat as 'n ou gaan kyk wat is tans aan die gebeur in die land met slagkapasiteit wat geskep word, 'n droogte wat agter die rug is, baie van ons produsente wat gesê het, maar ons wil wegbeweeg van 'n koei en kalfstelsel af. Die risiko raak te groot. Maar as ons gaan terugkyk, dan raak dit ongelooflike groot uitdaging vir ons om juis die ou wat in die speenkalfbedryf bly, daar te kan hou sodat ons op die einde van die dag die slagkapasiteit wat ons het kan benut. Dat ons as speenkalfprodusente so ver as moontlik ons bedryf moet aanpas, ons kalf moet aanpas, ons tipe kalf moet aanpas om te kan lewer dit wat die mark van ons verwag. Die Suid-Afrikaanse mark gaan vir ons altyd belangrik bly, maar ek dink daar's 'n plek, daar's 'n tyd dat ons baie meer kan spesifiek konsentreer op ons speenkalwers om dan hierdie mark te kan bedien vir die ou wat 'n kalf wil uitgroei ensovoorts. So daai gedeelte, dink ek, is waar die uitdaging vir ons oor die volgende klompie jare gaan lê. En daar is mos nou altyd daai bekommernis oor hoe lyk die beoordeling, wie doen die beoordeling, wat gebeur. Ons probeer so ver as moontlik om met 'n konstante span reg deur die land te werk en daar wil ek weer eens vir voermeester sê baie dankie vir die span wat hulle ook beskikbaar maak om saam deur te werk en al hierdie veilings te kan bywoon en te help met die beoordeling. So ons probeer daai, wat is die regte woord nou? Maar ons probeer die risiko van, kom ons noem dit maar, biased so 'n bietjie wegvat deur met een span reg deur te werk, seker te maak dat die standaard ons probeer handhaaf van veiling tot veiling dan nou reg deur gehandhaaf word. So vir voermeester se span, Jaco, baie dankie vir hulle ondersteuning wat dit dan betref. Dan, soos ons weet, ons werk nou gewoonlik werk ons maar met die voerkraal kalwers, ons veldafrond kalwers en dan ook ons aanteelverse. So daai gedeelte gaan hierdie jaar dan nou dieselfde bly en aan die einde van die jaar en ons gaan nog so 'n bietjie onderhandel. Ek het met Jackie bietjie gepraat. Jackie is klaar ingewillig. Sy het ook net sy bedrag nog noem. Maar hier aan die einde van die jaar toe by die gala geleentheid, dan kom ons by die punt uit waar ons die groot pryse, wat ek nou maar sê, vir die jaar aanbied. En ek dink dis 'n unieke gedeelte van Agra, is die feit dat ons reg deur die land hierdie kompetisie aanbied en as jy op die einde van die dag uitstap as die wenner binne 'n kategorie, dat jy nasionaal as 'n wenner gekroon word. Ek dink dis vir ons die belangrike gedeelte daarso. So van ons kant af, ons verwag 'n goeie seisoen. Ons verwag goeie getalle. Ek dink ons verwag goeie kondisie van getalle van kalwers spesifiek en ek dink die kwaliteit behoort hierdie jaar definitief ver bo, kom ons noem dit maar, verdenking te wees. En dit blyk vir ons, soos ek gesê het, 'n wonderlike geleentheid om hierdie platform te deel met elkeen van julle as 'n borg, met elkeen van ons produsente daar buite en elke ou wat deel maak, al hoe klein ook al, van hierdie hele byeenkoms en van hierdie hele reeks. So van ons kant af, ons hoop dat hierdie reeks weer eens mense inspireer, mense, wat hulle ek as soos jy hoor is, inspireer, motiveer en dat ons die veerkragtigheid van die landbousektor daar buite en die ou wat betrokke is in landbou dan ook op hierdie manier kan beloon. So baie dankie vir die geleentheid, baie dankie dat julle by ons is en ons sien uit daarna om julle weer by elke veilingskraal raak te loop. Dankie baie. Dankie, Henries. Het al ooit die verskywing gemaak van 'n derde wêreldland na eerste wêreldland of van 'n ontwikkelende land na 'n ontwikkelde land sonder om te dit doen wat landbou ontwikkel word en industrie gevestig word binne landbou nie. Dit is hoekom ons belê en besigheid doen by landbou. So ons glo dat landbou is die sleutel vir die toekoms van Namibië en dit is hoekom ons belê in Namibië en belê in die land. I just want to single out AGRA as an example of how private sector can support the national efforts, creating platforms such as this. The private sector brings agility, efficiency, and a result-driven mindset to agriculture. And when aligned with government and farmers' needs, it becomes a powerful engine for transformation and inclusive growth. So, ons sien uit om te sien wat François hulle vir ons gaan stuur daar uit Suid-Afrika en ons sien uit om te kyk wat gaan aan in die voorpunt van landbou in Afrika. En dan kyk sien ons ook uit om na die vordering van die Agra Speenkalf Kampioenreeks te volg deur die volgende paar maande en om te kyk watse topgenetika lewer ons boere daar uit. En ek los julle met hierdie laaste aanhaling vir die boere wat dalk moedeloos was al is daar nou reën. Net 'n aanhaling van Paul Klein by die bekendstelling van die reeks. Hy sê elke boer moet twee lesse hart toe neem vir alle moeilike tye. Eerstens moet 'n boer 'n bitter, bitter kort geheue hê en tweedens moet 'n boer homself altyd sê volgende jaar is die beste boerderyjaar wat jy nog ooit gehad het. Dankie.